Goeiemôre. Hier is 'n eksamengebaseerde kontaksessie deur my, die tutor of studieleier, mevrou Wilma Swanepoel. Baie welkom by die studie van die moedertaal geletterdheid in ontwikkeling 1 vir die diploma in junior en pre-primêre onderwys. Hierdie module sal jou kennis van die moedertaal studie konsolideer en jou voorberei vir die taak van onderrig in jou moedertaal. Hierdie aanbieding is 'n hulp vir al drie eksamengeleenthede van 2019. Die eksamenvraestelle word gekombineer vir die twee kursusse DPPE en DJPE. Omdat daar nie baie ooreenstemmende werk in die twee kursusse se studiegidse is nie, sal sommige vrae keusevrae wees, waar die twee vrae een uit elke studiegids kom. Maak seker watter vraag u uit u studiegids kom en beantwoord dan net die regte een. Die inhoud van hierdie aanbieding behels die volgende: wenke aan u as student hoe om te studeer, riglyne hoe om vrae te beantwoord, keusevrae hantering, hoe om taalwerkvrae te beantwoord, 'n opsomming van die studiemateriaal, jou vraestel en die tegniese aspekte daar rondom, my kontakbesonderhede en tye wanneer u my kan kontak. Wenke oor hoe om te studeer. As algemene probleem lig ek slegs die volgende uit. Ken die inhoud van jou IOL studiegids. Studeer deurgangs. Na ontvangs van die studiegids begin dadelik om op te som en die vrae se antwoorde uit te werk. Dit vergemaklik die memorisering van die leerinhoud baie. Weens die volume van die werk word aanbeveel dat MT1 en MT2 nie in dieselfde eksamen geskryf moet word nie. Riglyne. Bestudeer die IOL studiegidse deeglik. Alle vrae kom uit hierdie studiegidse. Geen ander materiaal is nodig of is aanvaarbaar nie. Bestudeer die opsomming wat in hierdie kontaksessie gegee word. Dit kan ook op die portal gevind word. Bestudeer die vrae van jou werkstuk wat jy terug ontvang het en maak seker dat jy probleme daarin oplos. 20% van die werkstuk se vrae kan weer in die eksamen herhaal word. Lees die vrae deeglik deur en maak doodseker dat jy weet wat gevra word voordat jy antwoord. Wanneer jy gevra word om in jou eie woorde te antwoord, beteken dit jy moet die feite uit jou studiegids in jou eie woorde formuleer. Moontlike vrae uit jou studiegidse word in hierdie aanbieding gegee. Werk dit uit, want dit kan as vraag net so in die eksamen voorkom. Die riglyne by die beantwoording van 'n vraag. Elke eksamenvraestel word opgestel uit 3 moontlike moeilikheidsvlakke. Vlak 1, vlak 2 en vlak 3. Hierdie vlakke word aangedui deur die spesifieke werkwoord wat die vraag lei. In die voorste gedeelte van elke studiegids is 'n lys van hierdie werkwoorde, tesame met 'n verduideliking van watter aksies by elke werkwoord verwag word. Bestudeer hierdie lys en wees vertroud met die betekenis hiervan, anders gaan u waardevolle punte verloor. Die vlakke word as volg ingedeel in u vraestel. Vlak 1 beslaan 70%, vlak 2 20% en vlak 3 slegs 10%. Hoe om hierdie werkwoorde in jou antwoorde te gebruik? Werkwoorde wat die meeste gebruik word, vlak 1, lys, noem en stel. Noem of lys net wat gevra word. Definieer, beskryf, verduidelik, som op. Gee net die verduideliking of die beskrywing wat u in die studiegids geleer het. Vlak 2, bespreek, analiseer, ontleed, beplan, stel saam.
Hier moet u die feite wat u geleer het weergee deur aan die vereistes van die spesifieke werkwoord te voldoen. Soos op bladsy 12 en 13 in studiegids 1 uiteengesit. Vlak 3. Evalueer. Bepaal die waarde, die kwaliteit of sukses. Vergelyk. Dui ooreenkomste en verskille van verskynsels aan ten opsigte van spesifieke kriteria. Maak 'n gevolgtrekking oor die ooreenkomste en verskille met die klem op die ooreenkomste. Dikwels moet u 'n tabel gebruik om hierdie verskynsels te vergelyk. Wanneer u gevra word om iets met die klas te vergelyk, maak seker dat u duidelik uitwys watter van die feite u in u klas kan bespeer of aangewend het. Wanneer u nog nie self 'n klas het nie, besoek u naaste skool en vind vir u 'n voogonderwyser of onderwyseres wat u hiermee kan help. Bespreek krities. Studente moet die feite versigtig opweeg en dan positiewe en negatiewe punte uitlig en tot 'n gevolgtrekking kom. Bepaal, gebruik die gegewe inligting wat u uit u studiegids gekry het om 'n antwoord te verkry. Onderskei of kontrasteer, beskryf twee verskynsels of dinge volgens toepaslike kriteria. Lig die verskille tussen die twee stelle baie duidelik uit. Maak baie seker dat u weet wat om by die werkwoorde te doen. Anders, ek beklemtoon, gaan u baie waardevolle punte verloor. Die keusevraag lyk soos volg. Beantwoord slegs een van die volgende vrae oor bekende opvoedkundiges. Judy Haynes het 'n studie gedoen oor die 5 fases in die aanleer van die tweede taal. Noem en beskryf hierdie 5 fases. Of David Crystal se teorie op die kind se taalverwerwing omskryf ook 5 fases. Beskryf hierdie 5 fases. U sal vind dat Judy Haynes se studie in die DPPE studiegids beskryf is en dat David Crystal se studie in die DJPE studiegids beskryf word. U beantwoord dan net die een wat uit u kursus se studiegids kom. As jy albei beantwoord, word slegs die eerste een nagesien. Bestudeer die volgende uit die studiegids. In elke vraagstel is daar 'n grammatika of taalwerkvraag. Hier volg 'n deeglike verduideliking. Byvoorbeeld, as u 'n gegewe sin kry en jy moet dit voorsien van die taalstrukture. Nommer 1. Gee kort beskrywing en 'n voorbeeld. Die voorbeeldsin: Hy hardloop vinnig na die blou hek en maak dit stadig toe. Eerstens 'n kort beskrywing van die werkwoord. Dis die aksie of die werk wat gedoen word. En die woord wat uit die sin het gehaal word, hardloop en maak. Die selfstandige naamwoord. Die beskrywing, wat is 'n selfstandige naamwoord? Die voorwerp of die persoon. En hier is dit in die geval hek. Die byvoeglike naamwoord is die woord wat die selfstandige naamwoord beskryf. In hierdie geval blou, want die hek is blou. Die bywoord beskryf die werkwoord. Dit wil sê hoe die aksie plaasvind. Hier is dit vinnig en stadig. Voornaamwoorde vervang 'n selfstandige naamwoord. Byvoorbeeld hy of dit. 'n Voorsetsel druk die betrekking uit waarin naamwoordgroepe tot ander woorde in die sin staan. Byvoorbeeld na in hierdie sin. 'n Voegwoord verbind twee sinne, soos wat die woord aan u verduidelik word. Voeg saam. In hierdie geval en. Maak seker u skryf slegs die woorde wat die antwoord uitmaak.
gebruik die gegeven sin en voorzien elk van die taalstructuren van die volgende. Een kort beschrijving, een voorbeeld. Hij hardloopt vinnig naar die blauwe hek en maakt het stadig toe. Die hoofsin, die sin wat alleen kan staan. B, hij hardloopt vinnig naar die blauwe hek toe. So dis die hoofsin. Die frase kan nie alleen staan nie en beskryf iets in die hoofsin. In hierdie geval, en maak dit stadig toe. Die onderwerp is die een wat die werk doen, in hierdie geval, hy. Die gesegde, die werk wat gedoen word, hardloop. Die voorwerp, vra die vraag, op wie of wat word die handeling uitgevoer, die blou hek. Gebruik die gegeven sin en gee kort beskrywing van en verander die sin in die volgende. Hy hardloop vinnig naar die blauwe hek en maak dit stadig toe. Hier sal drie tye gebruik word. Verlede tyd, toekomende tyd. En hier sal bijvoorbeeld by die verlede tyd, gister, verlede week, verlede jaar, 'n uur gelede, as gidswoorde aan u bekend wees, waaruit u die sin uit dit kan uithaal. Hy het vinnig naar die blauwe hek gehardloop en dit stadig toegemaak. So die woorde word alles gebruik om verlede tyd aan te dui. En u sal sien dat baie keer 'n byvoegsel kom van die ge om verlede tyd aan te toon. Toekomende tyd, môre, volgende week, volgende jaar, oor 10 jaar. Hy sal vinnig na die blauwe hek hardloop en dit stadig toemaak. Hier moet u let dat die woord sal in sin ingevoeg word. Meervoud beteken meer as een. Hulle hardloop vinnig na die blauwe hekke en maak dit stadig toe. U sal sien dat die woord hek verander is na die meervoudsvorm en ook hy wat hulle word. Negatief, wanneer die aksie nie uitgevoer word nie, hier kom 'n dubbele nie voor, hy sal nie vinnig na die blauwe hek hardloop en dit stadig toemaak nie. Ek wil net hierop vir u wys dat sou dit net die hoofsin wees, sou die sin net wees. Hy sal nie vinnig na die blauwe hek hardloop nie. Wanneer 'n vraag gevra word, hardloop hy vinnig na die blauwe hek en maak dit stadig toe. So u begin hier met die werkwoord, as u dit in een vraagvorm doen. En onthou asseblief, as u die vraag neerskryf, om 'n vraagteken achteraan u sin te plaas. Die volgende taalwerk word ook verder getoets, woordsoorte, selfstandige naamwoord, werkwoorde, bywoorde, byvoeglike naamwoorde, voornaamwoorde, voorsetsels, lidwoorde en, soos gesê, voegwoorde. U moet die verskil in betekenis ken van elk. Hoofsinne en frases, soos gesê, dele van 'n sin, onderwerp, voorwerp en gesegde, verlede tyd, teenwoordige tyd en toekomende tyd. Die volgende taalstrukture ook en u moet weet om dit toe te pas. Punctuasie, hier val onder kommas, punte, aanhalingstekens, uitroeptekens, vraagtekens, hoofletters, enkelvoud, meervoud. U moet u dus bewus wees daarvan dat nie net meervoudsvorme gevra word nie, maar dat u ook die meervoud kan kry en 'n woord terug moet verander na die enkelvoud. Geslag, dit wil sê manlik en vroulik. 'N voorbeeld van 'n man en 'n vrou. Versamel name, byvoorbeeld 'n klomp bye by mekaar, 'n swerm bye. Sinonieme, woorde met dieselfde betekenis. Antonieme, woorde met teenoorgestelde betekenisse. Verklein woorde en ook die spelling van woorde wat baie belangrik is. Want sou u by 'n taalvraag 'n spelfout
in die sin maak, dan in enige van die woorde is so antwoord totaal verkeerd. Jou vraagstel wil ek graag met jou verder bespreek en sê dat jy moet seker maak dat jy alle vrae beantwoord. En waar ek daar 'n keusevraag is, dat jy seker is dat jy slegs die een vraag beantwoord en nie al twee nie. Maak seker jy lees die vraag goed en weet waar watter aksie by elke werkwoord verwag word. Indien jy nie die vorige eksamen geslaag het nie, maak seker dat jy 'n verslag oor die merkwerk by IOL ontvang. Of stuur 'n e-pos aan my en vra daarvoor. Die tegniese aspekte oor die beantwoording van die eksamenvraestel. Die vraestel bestaan uit die volgende: 'n voorblad wat in Engels is, 'n instruksieblad wat in Engels is, en dan die vraestel wat jy moet beantwoord. Die voorblad is verdeel in 'n linker en 'n regterkantste kolom. Die linkerkantste kolom gaan deur die dosent ingevul word wanneer hy of sy, in hierdie geval ek self, merk. Moet asseblief nie hier invul nie. Die regterkantse kolom moet deur die student ingevul word. Die regterkantse kolom van die voorblad. Die volgende opskrifte kan u vind in die regterkantse kolom en moet ingevul word. Onder die opskrif u studente of u student details, u besonderhede. Vul die volgende inligting in: CIF of studentenommer, surname, dus Ivan, eerste name en voorletters, ID-nommer, identiteitsnommer, die eksamen sentrum waar u skryf en ook u handtekening. Algemene instruksies waarop ek wil klem lê is: die volgende gaan jy onderaan die voorblad vind. Lees asseblief daardeur en maak seker dat jy dit verstaan. Vrae moet op die vraestel beantwoord word in die spasie wat daarvoor voorsien word. Beantwoord alle vrae. Gebruik die puntetoekenning as aanduiding van hoeveel feite by elke vraag verlang word. Graag lê klem hierop ook, omdat studente baie keer net een feit weergee waar 'n vraag 4 of 5 punte tel. U kan nie meer as 1 punt verwag van net een feit nie. Skryf netjies en leesbaar. Geen ongeruimthede of steurnisse word in die eksamenlokaal toegelaat nie. Instruksies wat weergegee word: geen ongeoorloofde materiaal of ongeruimthede nie. Niemand mag hulp vra by iemand of verleen aan 'n ander student nie. Geen selfone, etery of drinkery word in die eksamenlokaal geduld nie. Niemand mag die lokaal verlaat binne die eerste 30 minute van 'n sessie nie. Geen laatkommers sal geduld word nie. Die vraestelle en antwoordstelle is die eiendom van IOL en geen student mag 'n vraestel of gedeeltes daarvan uit die eksamenlokaal neem nie. Alle antwoorde moet op die IOL gemerkte bladsye wees. Maak seker u teken die aanwesigheidsregister. Let asseblief daarop dat die dosente nie in die IOL kantore werk nie. Dus kan dosente nie help met administratiewe probleme nie. U kan per e-pos hulp vra met vakinligting en probleme wat u ondervind. Stuur gerus aan my e-pos wilmaswanepoel@yahoo.com. Wanneer u 'n e-pos stuur, noem asseblief u kursus asook semesterkode. Indien u my moet bel, doen dit gerus gedurende die volgende tye: Maandag tot Vrydag 1500 uur tot 2000 uur. Geen oproepe op Saterdag en Sondag nie asseblief.